Ons is varkboere van die Warmbad omgewing. Ons het so 1900 so wat is 'n kompleet stelsel hardloop wat ons noem Engelse term farrow to finish, wat ons die hele siklus op die plaas het. En ons is in die mark wat ons slagvarke verkoop. Ons is huidiglik op die plaas nou al 25 jaar wat ons op die spesifieke by die maatskappy aan die gang is al. Ek en my broer Etienne is saam op die plaas. Dit is 'n familiebesigheid. My seun het in die begin werk vir ons so 3 jaar terug. So dis heeltemal 'n familiebesigheid. My pa bly ook saam ons op die plaas. Ons is almal saam op die plaas, ons saam bly. So dis 'n klein gemeenskap op sy eie. Ongelukkig het ons nie regtig vir baie beheer oor die prys wat ons kry en dan die voer wat ons moet wat ons grootste, wat tussen 70 en 75% van ons uitgawes is, ons voerrekening. So ons het nie baie beheer oor dit nie. Ons probeer maar ons mielies vooruit saam met afkrie vasmaak of verskans om te seker dat ons 'n daarom ten minste 'n mate van stabiliteit in ons voer het, en dan is dit maar produksie. Ons fokus op produksie, op klein goedjies. Maak seker dat die effektiwiteit toeneem en ons fokus om effektief te boer. Dis al wat jou in die gang hou. Dit is maar hoe meer effektief jy is, hoe beter kan jy survive. Nou, ons gebruik afkrievoere nou al vir die omgewing van min of meer 10 jaar. Ons koop al ons rantsoene van by, behalwe die heel klein varkies se kos wat ons van iemand anders af kry, maar die hele produksiesiklus van ons voere is afkrievoere. Ons gebruik afkrie, hulle het 'n verskriklike goeie produk wat hulle lewer. Ons het 'n baie goeie verhouding met afkrie, met die mense wat daar werk. So ons het 'n basiese oop verhouding met mekaar. Ons praat met mekaar, hulle praat met ons. En dan gaan dit oor dit wat vir ons baie belangrik in die voer is, omdat ons van die ou, ons is min ouens wat voer inkoop in die varkbedryf. Die tendens is hoofsaaklik meeste ons meng self, maar afkrie se kontinuïteit met die rantsoen wat hulle lewer en die produk wat hulle lewer is baie belangrik. Ons kan nie variasie in kwaliteit van die produk en hoe die produk saamgestel is hê nie. So dit is vir ons belangrik dat ons die kos wat ons vandag kry, môre gaan kry en die volgende week gaan kry. Dit is hoekom ons deels by afkrie bly, want daai deurlopendheid van kontinuïteit en kwaliteit is het ons nog heeltyd in die laaste 10 jaar ervaar by hulle.